Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Deur die wonde van Jesus het daar vir my genesing gekom. By his stripes I am healed. Ek is die kop en nie die stert nie. Ek is wie God sê ek is. My God sal in al my behoeftes voorsien na die rykdom van sy genade. Die guns van die Allerhoogste rus op my. This is my miracle moment. Goddelike woorde spoel oor my lippe. Ek spreek lewe, lewe, lewe oor myself. I have the mind of Christ. Don't give up. You're on the brink of a miracle. Ek beleef die guns van die Allerhoogste. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit jou binneste vloei. Die blydskap in die Here is my beskutting, my beskerming. Ek is omsingel deur die engele van die Allerhoogste. Ek lewe nie meer nie, maar Christus lewe in my en deur my. Soos die reën van die hemel neerdaal en nie daarheen kan terugkeer nie, so sal my woord wees wat uit my mond uitgaan, sê die Here. Dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. Dankie, Vader. Ek glo dit en verklaar dit en bely dit en manifesteer dit in die naam van Jesus Christus. Amen. So sal dit wees.